Goeiemôre. Ons kom vandag aan die einde van Daniël 9 en ons tema is die 70ste week. Ons het verlede keer gesien dat die periode wat vir Daniël gegee is verdeel word in 3 tydperke. Daar was eers 7 tydperke, toe 62 en dan volg daar weer 1. En ons het gesien dat elke tydperk 'n periode van 7 jaar is. Die eerste 69 weke is verby en vandag begin ons dan met die laaste week, die 70ste week, om die te bespreek. Alles wat in die profesie van die weke genoem word, dui daarop dat Godse plan vir die gebeure wat tot die eindtyd sou lei, reeds in plek is. 'N totale nuwe orde sal op aarde geskep word. En ek praat nie nou van die nuwe wêreldorde van die antichrist nie, maar God se finale plan vir die aarde. In God se finale plan gaan die rebellie van die mens teen God verdwyn. Dit word in hierdie gedeelte gestel dat goddeloosheid is volbring. Die rebellie teen God sal verdwyn en daar sal geen sonde op die nuwe aarde wees nie. Ons het gelees in hierdie gedeelte ook, die maat van sonde is gevul. Dit was als in die vorige bydra. Ons ongeregtighede is reeds aan die kruis versoen. So Jesus het dit ook vir ons gedoen. Ons kyk na daardie 6 punte wat ons verlede keer genoem het en hoe dit dan afgehandel is. Jesus sal ewige geregtigheid instel en dit gaan begin met die 1000-jarige vrederyk of die millennium. En na dit kom die wit troon oordeel en daarna sal hierdie geregtigheid vir ewig voortduur. Wit troon oordeel is deel van die geregtigheid, want jy kies basies of jy die straf wil ontvang en of jy die saligheid wil ontvang. Om te sal wat hoogheilig is, dui op iets, nie die mens nie. En het word algemeen aanvaar dat hier verwys word na die Millennium Tempel, ons het verlede keer vinnig daarvan gepraat, maar u kry die volle besonderhede in Jesegiel 40 tot 44. Die rebellie teen God eindig nie aan die begin van die millennium nie, maar aan die einde daarvan. Want ons sien dat aan die einde van die millennium die duivel vir 'n kort rukkie vrygelaat gaan word en dan gaan hy die nasies verlei om na hierdie regverdige regering weer een keer in opstand te kom teen God. Hierdie geestelike herstel is nog nie vervul nie. Daarom is die voltooiing van die 70ste week nog in die toekoms. Ek wil net vinnig weer daarop wys, ons moenie dink dat hierdie laaste 7 jaar die jare gaan wees soos ons ken van 365 dae nie. Dit gaan profetiese dae wees, dit gaan 7 jaar van 360 dae per jaar wees. Kom ons kyk na hierdie aspekte waarvan ons nou gepraat het uit ander dele van die Bybel en weer eens moet ek verwys, hierdie is 'n Bybelstudie, lees daardie gedeeltes, kyk daarna. As jy enigsins vrae het, kontak my asseblief per e-pos, my e-pos is aan die einde van hierdie bydra. Die vergifnis word duidelik beskryf deur Dawid. En Dawid voeg by dat ons geluk ook het as ons sonde vergewe en bedek is. So, deur Jesus se offer aan die kruis, is ons ongeregtighede versoen. En hy sal die ewige geregtigheid bring wanneer hy terugkeer. En hier is heel wat verwysings wat daarna verwys. In vers 27 word dit baie sterk gestel, dat 'n sterk verbond vir 'n tydperk van 7 jaar, wat die laaste week impliseer weet ons nou, voorstel. 'N studie van eindtyd gebeure wys vir ons dat die verbond tussen Israel en baie anders sal wees. En ook ander gedeeltes van die Bybel wys vir ons dat hierdie verbond heel moontlik geïnisieer gaan word deur die antichrist. Hierdie verbond sal die verdrukking of die 70ste week inlei. Baie mense verwar dit ook en dink dat die wegraping gaan die verdrukking inlei.
Dis nie dit nie, dis die tekening van die verbond wat dit gaan doen. As 'n mens kyk aan Openbaring, ook Openbaring 6, die ruiter op die wit perd wat kom, wat 'n boog het. Hierdie boog word beskryf sonder pyle. As daar verwys word na 'n boog waarmee geveg word, word die pyle gewoonlik ook genoem. Maar die woord wat hierdie boog voorstel, is dieselfde woord wat ook gebruik word vir die boog, die reënboog, met ander woorde 'n verbond. So dit is die eerste ruiter op die wit perd wat hom voordoen as 'n vredemaker wat dan hierdie verbond gaan sluit. Aanvanklik gaan Israel die Antichrist as hulle Messias beskou. Hulle gaan dink hierdie persoon het gekom en nou is daar vir hulle vrede op aarde. Hierdie persoon wat verantwoordelik is vir die ondertekening van die verbond, word nie genoem nie. Maar als dui daarop dat hy ooreenstem met die klein horingkie wat ons van lees in Daniël 7 vers 8, en dan weer vers 20 en verse 24 tot 27, en ons kan dit ook uit sien dat hy uit die Romeine gaan voortspruit. Uit die res van die skrif kan ons aflei dat hy die Antichrist is. Hoekom gaan Israel die Antichrist as hulle Messias beskou? Hulle aanvaarding van hom gaan voortspruit uit die feit dat hy die tempel gaan herbou, en dit is nie die millennium tempel wat hy gaan bou nie, hy gaan die derde tempel bou, die tempel waarvoor daar nou al soveel voorbereiding getref word in Israel. Dink jouself in die situasie in, aan die einde van die Gog-Magog oorlog, gaan daar 'n aardbewing kom soos wat die wêreld tot op daardie stadium nog nooit gesien het nie. Dinge gaan platgevee word. Is dit moontlik dat die moskees op die Tempelberg so vernietig gaan word? Ons weet nie. Dis 'n moontlikheid. Maar dan gaan hierdie persoon kom en sê, maar hier is die Tempelberg, kom ons bou vir julle 'n tempel. En outomaties gaan hy die steun van die meerderheid van die Jode hê. So, hy gaan die tempel herbou, hy gaan toelaat dat offerandes weer ingestel word, vir die eerste keer in meer as 2000 jaar. En daarom gaan hulle hom aanvaar as die Messias, en daarom gaan hulle hom volg. Ons lees echter dat halfpad deur die week, met ander woorde na 3,5 jaar, sal hy hierdie offerhande staak. Terselfdertyd sal hy die tempel ontheilig, en dit sal moontlik op die soortgelyke wyse wees as wat Antiochus Epiphanes dit gedoen het. En dit behels die slag van 'n onheilige dier, die offer van daardie dier op die altaar, om 'n beeld van homself op te rig in die tempel, en homself te gaan sit in die allerheiligste en homself God te verklaar. So hierdie ontheiliging sal voortduur totdat God homself op die Antichrist en sy volgelinge wreek. Lukas 21 vers 24. Jesus het die vernietiging van die tempel voorspel, Matteus 23 vers 38, en het ook die redes daarvoor verskaf, Matteus 21 vers 13. Besonderhede van al hierdie gebeure is opgeteken in Openbaring. Waar die Antichrist homself gedurende die eerste helfte van die verdrukking as 'n vriend van Israel sal voorstel, sal sy ware karakter in die tweede helfte openbaar word, wanneer hy Israel sal onderwerp aan erger vervolging as wat hulle ooit ervaar het, selfs onder Antiochus Epiphanes. Die verdrukking sal eers eindig met die wederkoms van die Christus. Gedurende die verdrukking is daar baie gebeure, en dit word vir ons beskryf in Openbaring 6 tot Openbaring 19. So Daniël se 70ste week, die Olyfberg prediking, en dit wat Johannes in Openbaring beskryf as die seël, die basyn en die skaal oordele, dek presies dieselfde periode. So ons kry verskillende plekke, ons kry in Daniël, ons kry in Matteus en in Openbaring,
dat dieselfde gebeurtenisse beskryf word. Die profesie oor die 70 weke het tans die grootste invloed van alle profesieë. Israel is die groep wat die ergste deur hierdie profesie geraak word. Sekere aksies moet voltooi word vir die vervulling van hierdie profesie. Hoewel hierdie aksies vir die heidene voltooi is deur die kruisiging van Jesus, ontbreek hierdie aksie steeds vir die teikengroep, met ander woorde vir Israel. Hulle moet eers Jesus Christus ook as hulle Messias en Verlosser aanvaar, voordat dit vir hulle voltooi is. Tussen die voltooiing van hierdie aksies vir die heidene en waar hy voltooi gaan word vir die Jode is 'n gaping. En vervulling vir die Jode sal plaasvind met die wederkoms van Christus. Ons leef tans in hierdie gapingsperiode. En gedurende hierdie periode sal Israel sonder 'n koning, vors, offerhande, beeld, efod en huisgode lewe. Hosea het dit vir ons reeds hierdie profesie gegee, Hosea 3 vers 4. Hosea het beskryf hoe hulle in die laaste dae sal terugkeer en hulle God, hulle koning sal soek en hulle sal God vrees. Baie Jode het in die afgelope eeuw na hulle land teruggekeer, maar hulle het net fisies teruggekeer, geestelik is hulle nog baie ver van God af. Hulle moet ook eers hierdie geestelike terugkeer onderneem. En nou verwys ek nie 'n terugkeer na jou orthodoxe Jood nie. Hulle moet die geestelike terugkeer ontvang om Jesus Christus as hulle verlosser te aanvaar. En Daniël se 70ste week sal die tydperk van hulle godsdienstige ontwaking wees. God het die Jode tydens die diaspore bewaar, soos hy beloof het. Hy het hulle bewaar in die verskillende lande waarheen hulle moes vlug. Israel sal in die gapingsperiode verblind wees vir die waarheid, totdat die volheid van die heidene aanbreek, Romeine 11 vers 25. En in daardie tyd sal die Jode herstel word. Lees asseblief hierdie klomp teksverwysings wat ek vir u hier gee. Daar is verskeie gebeurtenisse wat tydens hierdie gapingsperiode moet plaasvind, wat deur Daniël geprofeteer is. Die eerste is dat hy Messias sou uitgeroei word, maar nie vir homself nie. Jesus is doodgemaak, maar nie vir homself nie, maar vir andere. Die stad en die heiligdom sou vernietig word. Jerusalem en die tempel is herbou, en albei is in 70 na Christus deur die Romeine vernietig. 'N prins sal uit dieselfde nasie kom as die mense wat die stad en die tempel vernietig het. Dit is die komende prins, die Antichrist, en hy sal uit die Romeinse ryk stam. Hy sal die horingkie van die vierde dier wees. Israel, en nou verwys ek na die land, sou verlate wees tot die terugkeer van die Jode. En hierdie verwoesting is deur verskeie bekende mense beskryf. Die land het egter herstel sedert die Jode teruggekeer het. Maar hulle geestelike herstel sal eers aan die einde van die 70ste week plaasvind. Die gaping gaan deur die 70ste week gevolg word. En bevestiging van 'n verbond met baie vir een week sal die laaste week inlei. Aanvanklik sal Israel verblind word en die Antichrist as hulle Messias volg. Maar in die middel van die week sal die Antichrist die offer en offergawe staak. Hy sal die gruwel pleeg wat verwoesting veroorsaak. En op daardie stadium sal die valse profeet 'n beeld van hierdie dier in die tempel oprig. Israel se oë sal deur hierdie gruwel geopen word en hulle sal wegvlug van die Antichrist. Met die wederkoms van die Here sal die Israel die een ontdek wat hulle deurboor het. Lees 'n bietjie hoe mooi word dit beskryf in Sagaria 12. Die grootste les uit die hele boek van Daniël is dat God totale gehoorsaamheid eis. En hy eis dit van ons dat ons gehoorsaam moet wees
dat ons hom met ons hele hart moet dien. En dan in Daniël 9 kom God se antwoord op Daniël se gebed as die hoogtepunt van die boek Daniël. As jy God in nederigheid nader, sal hy jou smeking hoor. Ek wil vir u vinnig net voorlees hoe dit vir ons saamgevat word in 1 Petrus 5 verse 5 tot 7. Net so moet julle jongeres aan die oueres onderdanig wees en wees almal en wees ootmoed met ootmoed beklee in onderdanigheid aan mekaar, want God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee genade. Verneder julle dan onder die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd. Werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Wees nugter en waaksaam, want julle teestander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Hom moet julle teestaan. Stand vastig in die geloof, omdat julle weet dat dieselfde lyding opgelê word aan julle broederskap wat in die wêreld is. Hier het ons 'n samenvatting van dit waardeur die Christen gaan. Maar hier dieselfde dinge wag nog op Israel. So jy moet God in nederigheid dien en hy sal jou smekinge aanhoor. In teenstelling met hierdie voorgeskrewe leefwyse, leef ons in 'n tyd van toenemende afvalligheid. Hoe dikwels hoor ons nie van kansels af hoe ons die God in onsself moet soek, terwyl ons in daardie gemeentes ook nooit hoor hoe sondig ons is nie. Ons hoor nie daar hoe ons God se aangesig moet soek nie. Ons hoor nie daar hoe ons sondes moet bely, hoe ons onsself moet verootmoedig om genade te vind nie. In hierdie gemeentes is daar motiveringstoesprake en Satan slaag daarmee dat massas mislei word om in die hel te beland. En dit is nie wat ons soek nie. Ons wil God in nederigheid dien. Ons wil God dien sodat ons vir hom aanvaarbaar kan wees. En om vir hom aanvaarbaar te wees, moet jy skoon gewas wees deur die bloed van Jesus Christus. Jy moes Jesus Christus as jou verlosser aanvaar het. Jy moet glo in hom, jy moet glo dat hy jou kan reinig. En slegs dan is jy aanvaarbaar. Kyk asseblief weer na die eerste een in hierdie kort reeksie van 3 oor Daniël, oor die gebed van Daniël. Ek dink dit is een van die belangrikste gedeeltes wat ons in ons huidige samelewing moet aanvaar. Want slegs dan kan jy werklik tot God nader. Almagtige God en hemelse Vader, ons dankie dat ons vandag weer uit u woord kon leer. Here, baie dankie dat ons kon leer van hierdie 70ste week. Hierdie 70ste week wat die verskriklikste tyd sal wees wat die mens ooit sou beleef sedert die skepping. Maar Here, dankie dat dit ook 'n tyd is waar tydens u vir oulaas genade gee. Genade vir diegene wat nog tot inkeer moet kom. Uit die heidene nasies gaan mense wat in daardie tyd tot inkeer kom hulle lewens verloor. Maar Here, dankie dat hulle nog die kans het om U aan te neem. Want om jou aardse lewe te verloor en die ewige lewe te bekom, is soveel meer werd. Maar Here, dat dit ook 'n tyd van verskrikking vir U volk sal wees. Dat 2/3 van hulle gaan sterf tydens daardie tyd. Maar dankie vir die genade dat daar 1/3 van hulle tot inkeer gaan kom om U werklik te volg. Here, dankie dat ons hierdie dinge vooruit kan weet. Maar Here, help ons dat ons hierdie dinge sal neerpen, dat ons dit tot beskikking sal stel van mense wat in daardie tydperk gaan beland, dat hulle sal kan sien wat is die weg om te volg. En gee dat ons die een gedeelte altyd sal beklemtoon. En dit is Jesus se woorde, dat hy die weg, die waarheid en die lewe is, en dat niemand tot die Vader kan gaan behalwe deur hom nie. Daarom dank ons U vir Jesus,
Ons dank U dat ons Hom leer ken het, dat ons weet dat Hy die weg is, dat ons absoluut glo dat Hy die waarheid is, en dat ons so kan weet dat Hy die lewe, die ewige lewe vir ons is, en dat ons deur Hom by U kan kom. Baie dankie daarvoor, baie dankie vir U genade. Wees met elkeen wat hierdie boodskap hoor, en trek elkeen nader aan U, om Christus ontwil alleen. Amen.